Mertech Cable and Wire. Our innovation changes industries. Welkom by Mertech Cable and Wire. Mertech Cable and Wire word gerigsteen deur Mertech Marine wat in 1998 gestig is om ou onderseekabel wat nie meer in gebruik is nie op te tel en te herwin. Vandag is ons hier by Johan Kotse op die plaas naby Citrusdal in die berge om vir ons ietsie meer te vertel van ons staaldropper as ook ons offset bracket. So Johan, wat kan jy vir ons vertel van ons staaldropper? Hoekom sal jy dit by Mertech Cable and Wire koop? Anders as jy dit reg sê, die staalstaaf is galvaniseerd. Hy is bedek met 'n rubber neopreen omhulsel wat baie handig te pas kom met die bind van die draad dat die drade nie op en af skuif nie. Ook die feit dat jy enige lengte na my behoefte aan my kan voorsien, maak die produk meer bruikbaar op ander plekke ook. So Johan, ek sien jy gebruik ook Mertech Cable & Wire se offset bracket, so wat funksionaliteit en kwaliteit betref, wat kan jy ons van die offset bracket vertel? Arnold, ja, die draad is galvaniseerd en jy verskaf die standaard brackets wat daar buite in die mark beskikbaar is en hy werk goed. Dis goed. En sê gou vir my Johan, oor die algemeen, wat is die boonbehalwe die funksionaliteit en die kwaliteit, hoekom sal jy ook Mertech Cable & Wire ondersteun? Arnold, in vandag se tyd in die landbou moet ons kyk na kostes veral en met julle produkte het ek om en by helfte gespaar van my insetkoste. So daar het jy gehoor by Johan Kotse. Ons dropper bied vir u ekonomiese alternatief net soos die offset bracket. So as u op insetkoste wil bespaar wanneer die draadheininge doen op die plaas, kontak ons gerus by Kaapstad 021-981-8266 of op die web info@mertechmarine.co.za. Dankie. Mertech Cable and Wire. Our innovation changes industries.